Annetjie, jy is meer as 70 jaar gelede hier gebore en jy is nog nooit weg nie. Maar jy is 'n klower, jy's nie 'n heller nie. Want weet jy, my paale was baie konservatief op hierdie naam. Want as iemand hier gekom het en hy het iets kom soek, maar dan soek hy die hel. Dan het my pa vir hom gevra, nou hoe het jy hier gekom? Dan sê my pa,